Hallo, hallo, hallo. Ek hoor ons maak kos vanaand. Ja, hulle wel sê is haar daily dish. Sy wil nie praat nie, want sy hoes te veel. Ek sien sy is net hier besig om eier te braai. Okay, ek gaan nou nie heeltyd in die kamera kyk nie. Ek het te min tande. Nou sien hulle daar. Sê, welkom by Zel's Daily Dish. Welkom by Zel's Daily Dish. Ek kom so rukkie terug van die werk af, so ek het nog my werkhemp aan, sorry. Ek is nie baie skoon nie. Ja, ek kan hom weet nie, ek wil die hele tyd gesels met julle nie, maar ja, ek is nie ou wat baie praat nie. Ek hou nie eintlik van praat nie. Sê dit wat jy doen en gaan net. Okay, ek roer die eie. Ek braai die eie terwyl hulle, ek roer hulle terwyl hulle braai. Ons nie houtlepel nie. Die ding is nie lekker nie. Hoe moet ek sout opgooi? Nog so sout gooi ek. Okay, ek sout 'n bietjie die eie, Net 'n bietjie. Net 'n bietjie, en dan gaan ek 'n bietjie sommer steak and chops opsit, want die enigste spice wat ons koop, een tipe spice gemaak. En dis steak and chops, hy werk vir alles. Hoender, alles. Tot vir my lewer. Ek het genoeg op. Okay, my vrou sê dit is nie geel genoeg nie. Ja, sy weet nie nou hoe werk sy. Sy hou van haar goed moet mooi geel wees. En die eie braai ek nou nog. Hulle is nog nie besig om bruin te word nie. Hierso. Okay, ek gaan die worsies inpak nou. Ek gaan dit so uit die sakkie uithaal. Ek gaan nie het plat nie. As ek dit gaan uitkry. Ja, ek kry hulle uit. Okay, pak ons die worsies hier in saam met die eie. Vat hulle so een vir een. Kom worsies. Ek kom ook gooi in die sakkie, dit gaan makliker werk. Sakkie gaan ek net chak. Ja. Ag, jene. Ek sien ek spandeer nie baie tyd hier nie. Ek spandeer meer tyd by die werk agter 'n draaibank en agter tools. Okay, ek gaan die deksel opsit dat hulle 'n bietjie braai. So hulle self, dat alles nou nie brand nie, of soos hulle self sê, dat hulle stoom. So hulle stoom op die stadium 'n bietjie. Okay, ek kan nie lekker hand signs verstaan nie. Sien julle nou weer. Okay, sien julle nou weer dan, dat hulle aangaan so op hulle eie so rukkie. Ek gaan julle seker nou pos. Hallo, hier is ek weer. Ek is Kobie in elk geval. Ek moet net sê, ek het die worsies so mooi gebraai, 'n bietjie gaar geword hier binne. Hier in die koppietjie het ek nou self 'n favorite mix, daai topweer mix van haar met bietjie tomatiesous en 'n bietjie water. Ek gaan dit hier bygooi dat ons 'n lekker sousie kan maak. Lisel kan nie nou kos maak vanaand nie, seker ook nie môre aand of oormôre aand nie. Ons gaan maar sien hoe gaan dinge loop. Want haar stem is hees met haar bronchitis. So ja, ek gaan die worsie nog net vir een keer draai en dan gaan ek hom weer toemaak. Laat hy maar nog so 'n bietjie stoom. Okay, dit is reg so, lê dit maar so. Wat hy? Alright, dankie. Sien julle weer as ons opskep. O, okay, sorry, ek sien ons rekord al. Ek praat nie met julle nie, sorry. Ek gaan nou opskep vir ons. Ja, maak hom oop so. Gaan ons 'n worsietjie insit. Daar is die tannietjie. Hallo. Lekker worsietjie wat gebraai is in die pan. Dan gaan hy in. Sit hom daar. Oeps, sorry. En dan 'n sousie. Sal nie skaam wees van die sous nie. Okay. Ek het nou nie mooi geluister wat my editor sê nie. Like, comment, share en dit is wat ons eet vanaand. Ek hoop dit lyk mooi vir julle. Okay, ek sal nader bring. Daar sê, like, comment, share, follow. Sê maar wat het julle vanaand en 'n rustige aand en 'n geseënde naweek. Baie dankie. Be blessed.